Goeiemôre graad 7's. Kom ons kyk gou 'n bietjie na die huiswerk. Oefening 6.20, nommer 1.1. 35% is gelyk aan 35 op 100 en dan sy eenvoudigste vorm dan 7/20stes. 35 gedeel deur 5 gee vir jou 7, 100 gedeel deur 5 gee vir jou 20, né? Dan by 1.2 het hulle dieselfde enetjie, 35% is gelyk aan 35 op 100, maar nou moet jy hom net skryf as 'n desimale getalletjie, né? 0,35. Onthou, honderdstes sê vir jou dadelik twee syfers na die komma. 1.3, 0,64 is gelyk aan 64 honderdstes, twee syfers na die komma, so my noemer is 100 en 64 honderdstes gee mos vir jou 64%. En dan 1.4, 4/5 is gelyk aan 8/10 is gelyk aan 80 honderdstes, want onthou ons moet 4/5 nou skryf as 'n persentasie, so ons moet hom eers gaan herlei na 'n breek met 'n noemer van 'n 100, so 4/5 is 80 honderdstes en dan kry ons 80%. Nommer 2, 5%, 5% is gelyk aan 5 op 100 en dan sy eenvoudigste vorm, deel bo en onder die lyn deur 5, 5 gaan na 5 in 1 keer, 5 gaan in 100 in 20 keer. 15%, 15 op 100, weer eens moet ons hom in sy eenvoudigste vorm gaan skrywe, 5 gaan na 15 in 3 keer, 5 gaan in 100 in 20 keer. 28% is gelyk aan 28 op 100, ons kan bo en onder die lyn deur 4 deel, né, om sy eenvoudigste vorm te kry. 28 gedeel deur 4 gee vir my 7 en 100 gedeel deur 4 gee vir my 25. En dan 2.4, 84% is gelyk aan 84 op 100 en ons moet hom ook in sy eenvoudigste vorm gaan skrywe. So 84 gedeel deur 4 gee vir my 21 en 100 gedeel deur 4 gee vir my 25. So my breekie in sy eenvoudigste vorm 21 25stes. Dan by nommer 3 moes ons nou net gaan invul daarso op die tabelletjie al die breuke en persentasies en breuke in sy eenvoudigste vorm en desimale breuke wat uitgelaat is. So die eerste enetjie 5% is gelyk aan 5 op 100. 5 op 100 se eenvoudigste vorm is 1/20ste en 1/20ste as 'n desimale breuk 0,05. 15%, 15 op 100, eenvoudigste vorm 3/20stes, 0,15. 20%, 20 op 100 is gelyk aan 1/5 in sy eenvoudigste vorm, 0,2. 25%, 25 op 100, eenvoudigste vorm is 'n kwart, 0,25. 33 en 'n derde persent gee dan vir jou 100 op 300 en sy eenvoudigste vorm is 1/3 en dan sy desimale breuk is 0,33. Ons gaan nog so 'n bietjie later in leer van repeterende desimale breuk. Die antwoordjie daar is eintlik 0,33333333 vir ewig aan, maar ons het nou nog nie dit gedoen nie, so ons rond hom eintlik nou maar af tot twee syfertjies na die komma, 0,33. Persentasie 50%, 50 op 100, eenvoudigste vorm half, 0,5 en dan 80%, 80 op 100, eenvoudigste vorm 4/5 en dit gee dan vir ons 0,8. As ons kyk daarna nommer 4, 43 op 100 is gelyk aan 43%, 37 uit 50 is gelyk aan 74 op 100 is 74%, 7/20stes is gelyk aan 35 honderdstes is gelyk aan 35%, 16/25 is gelyk aan 64 honderdstes is gelyk aan 64%. Nee, en daar sien julle by 4.2 en 4.3 en 4.4 moes ons nou eers die breuk herlei dat sy noemer 100 is en dan kan ons die persentasie gaan neerskryf. By nommer 5, 0,04, 4 honderdstes, 4%, net, twee syfers na die komma, my noemertjie 100, 0,12, weer twee syfers na die komma, so dit is 12 honderdstes, 12%, 4/5, weer eens moet ek hom herlei, 4/5 is 80 honderdstes, is gelyk aan 80%, en dan 3/8stes. Nou onthou, achtstes kan nie tiendes raak nie, hy kan ook nie honderdstes raak nie, hy raak eintlik duisendstes, So 3 agstes, 3 maal 125 gee vir jou 375, 8 maal 125 gee vir jou 1000, dan kry ek 375 op 1000. Maar nou sien julle daarso, onthou persentasie is uit 100 uit. So wat het ek nou gaan doen daarso? Ek het daai 375 op 1000, 1000 gedeel deur 10 gee vir my 100 en 375 gedeel deur 10 gee vir my 37,5 en dan kry ons op die ou end 37,5 op 100, wat ons nie nou in die laerskool eintlik skryf so nie, maar dan gee dit vir ons op die ou end, omdat dit op 100 is, kan ek nou dadelik die persentasie gaan neerskryf, so kan nou dadelik gaan sê, maar dit is 37,5%. Dan gaan ek vandag vir jou nou net 'n hersieningsoefeningkie gee van al die werk wat ons nou die laaste tydjie gedoen het, en die hersieningstoetsie is daar op bladsy 100, nommer 1 tot nommer 9. Nou onthou, as jy nou die hersieningstoetsie doen, gaan kyk nou weer na die vorige videoetjies. Daar's optelling van breuke, daar's breuke wat jy moet vergelyk, daar's breuke wat vereenvoudig moet word en al die goedjies wat ons in die laaste tyd gedoen het. So as jy vashak daar met 'n dingetjie by die hersieningstoets, onthou, blaai terug daar in jou handboek, gaan terug na die videoetjies toe en dan kyk jy dit weer sodat jy daai hersieningstoetsie op die ou end reg en ordentlik kan doen.